A hearty good morning on Tuesday, the 17th of January. Namibia and the rest of the world, welcome to InfoStream. Nice to have you with us. Nou, vrouw Louise, nou is julle al op? Ja, vanoggend vroeg opgestaan. Dankie Louise. Het is baie dierbaar van jou om bekommerd te wees. Ek weet ons is so 'n klein bietjie laat. Ons het 'n paar minute laat. It's just a couple of minutes, but here we are. And it's because we had to do our preparation for today's show. Ja, wel. Some late things started creeping in, and then we had to plan that and put that in. Nee, weet jy wat doen ek het? Sommige net 'n lekker gesels op rondom 'n koppie koffie. Dis wat dit dis die preparations waarvan ons praat. Ja. Koffie, weet jy wat ou Dr. Andrew Murray, hy was 'n predikant daar in Wes-Transvaal. Jy weet hy het kom die boere na hom toe. Nou daai jare het die predikante as hulle vasstrap in die NG Kerk. Okay. Om mate dan kap hulle 'n uur. Ja. Uur 20 minute. En dan so uur en 'n half later dan sê hy amen. Well, okay. Nou die staaltjie gaan van die boere wat dood eenvoudig, want kyk, daai tyd se kerk was vroeg geweest, soos 8:00 in die oggend. Ja. Nou ek sê die boere nee, dominee, dis dan baie vroeg, want ons moet melk. Jy weet, melk, skape moet uitgejaag. Ek praat van Wes-Transvaal, skape moet uitgejaag word. Varke moet kos kry, al sulke goed, jy weet. En toe het Andrew Murray vir die boer gesê, broer, jy kan liewers laat by die kerk aankom, eerder as wat jy wegbly. Heeltemal. So my boodskap vandag aan al die InfoStreamers is, ons is laat, maar ons gaan nie wegbly nie. Rather late than never. Never. Môre almal. Pragtige, koel Dinsdagoggend, daar is so 'n trekseltjie van wolke wat daar hang. Effens van 'n luggie wat hier waai, strate lyk nat. Baie lekker gereën. Throughout the night at various places in Windhoek. Myself, I stay in Pioneers Park, and it was just so lovely to sleep with this drizzle. It was baie lekker. And I stayed at home. I stayed in my home. And it was inside your home. lekker gereën in Klein Windhoek geweste. En daar in Ludwigsdorp. En toe praat ek met Chris toe, een van ons gereelde kuiergaste, Chris toe daar van Trasco. En ek sê vir hom, broer, hier val nou 'n lekker by reën. Ja. Toe sê hy vir my, hier van Kleine Koepa af, daar teen die berg, kyk hy nou na ons rigting toe. En hy sê, ek kan sien hoe lekker dit daar by julle reën, maar by ons nie 'n druppel nie. Hey land. So ek wonder tog, want dit is mos tipies Windhoek. Kolkol. Dan kom vertel kolkol, in party plekke niks kolle nie. Want ek weet Kaufeee, jy het al vir my gesê dit reën by julle, of ek sê vir jou, ons het 'n lekker reentjie gehad en dan hierdie kant van die berg, dan het dit nie gereën nie. Want Windhoek het soort van twee groot komme. Hierdie kant is Olympia op jou Nieuwspark, Kleine Koepe, Simbabasia en so meer. En dan daai kant van die berg, aan die oorkant van die berg het jy nou weer Klein Windhoek, Ludwigsdorp, en dan het jy ook Eros in daai plekke. So dis interessant dat Windhoek so val. Nou dit gesê, sê vir ons of dit gereën het by julle, of dit lekker gereën het. Laat weet vir ons, maak nie saak waar julle is vandag nie, of julle in Otjiwarongo, ver in noorde by die kus is en of Suid-Afrika. Laat weet bietjie vir ons hoe lyk die reëns by julle. And then of course rain is still predicted for the next couple of days. In particularly this afternoon, tomorrow afternoon, and then also Thursday, probably going into Friday. Ja. So dit was nogal vir my baie interessant. Dirk en ek het gister hierso gesit en ons het deur die koerante gegaan en die koerante het vir ons so mooi dit beskryf hoe droog dit is en hoe die reën nie hier is nie en hoe moeilik dit is vir die mielieboere en so aan. In die tussentyd 'n dag later, 24 hours later, we're telling you about all the rain that has fallen. Ja, dis interessant hoe die mens werk. Jy weet daai storieetjie word vertel van die twee boere wat by gebedsbyeenkoms was aan die Vrystaat vir reën. Ja. En want dit was bitter droog daai jare en dit begin toe ook reën. Yes. Maar dit reën dat daai boere omtrent so halflyf in die water staan in die mielielande. Jy kan nie eens die mielie sien nie. In elk geval, terwyl die twee boere daar staan en gesels oor die verskriklike baie reën, toe trek die wolke oop en die son kom deur. En toe sê die ander boer van die ander kant van die draad af vir die ene, hy sê, "O, Gonna, daar kom die droogte alweer." Ja.
Nou dis presies wat hier gebeur het vandag. Ons het gister gepraat oor die noodsaaklikheid van reën in Namibia. Dat die boere nie kan plant nie. Daar waar geplant is, moet die gewasse water kry. En vandag in die koerante lees ons van dringende hulp wat ingeroep moet word teen oorstromings. Are you kidding me? Plekke, skole, Oh no. kinders moet deur waterstrome loop. Plekke, toerusting is beskadig. So asseblief net nie reën nie. Nou, vra ek julle met 'n traan in my oog, watter een nou? Gister het ons gevrek van droogte, vandag versuip alles onder die reën. Is ons ondankbaar of is ons onnosel? Ek vra maar net, laat weet vir my. Ons sal nou kyk wat op die koerante aangaan. Yes, the rain in Spain falls mainly on the plain. Ja. En wie sê vir ons môreoggend? Vanoggend, môreoggend, vandag. Ons het vir Karen Milan. Môre Karen. Sy sê hallo julle twee manne, môre Baie Karen. dankie, Piet Karen. Spies is natuurlik op. Hy sê hallo goeiemôre, daar's julle nou. Net gedink julle het weggelam. Nee. Nee, ons was maar nou net Want dit bietjie laat gewees, Peter. Bietjie Joep laat. Nel sê môre Joep, Ansie Burger en ja, Lisel Kotse. Sy sê dit kan liewer maar reën. Ja, ons stem saam en dit is altyd lekker om te sien al ons loyal InfoStreamers wat in die oggend vroeg by ons kom kuier. Dit is altyd lekker om julle hier te hê. Ja, en baie dankie vir julle wat kyk, maar julle kan saamgesels. Al sê julle net hallo. Ja. Jy weet, ek is hier of hoe gaan dit, wat ek al maak nie saak, dat ons net jou boodskap daar, jou naam kry. Jy weet, baie ons sit en kyk, ek weet dit, want hulle sê vir my, nee, maar ons kyk, maar julle kan hallo sê ook. Jy weet, so regtig waar. The question that I have is as jy nou by die huis sit en jy wou nou vir jou lekker gras geplant het. Moes jy die gras nou geplant het voor die reën of moet jy nou die gras nou plant? So met ander woorde, jy plant hom nou vanoggend want jy weet vanmiddag gaan dit reën. Dit werk, Kaufeee, dit werk gewoonlik so dat jy die grond moet bewerk. Aha. En jou bemesting inwerk in die grond. Right, maar jy sit mos net so lopers in. Nee, dit is die plantproses waarvan jy praat. Okay. Maar as jy dit help, jou grond is kliphard. En jy sit en kyk na die klipharde grond. So jy moet eers die grond losmaak en lekker bewerk. Ja. Jy weet lekker omdolwe met jou bemesting in. Dis reg. En dan as daar sprake van reën is, dan moet jy jou grasies plant. As daar nie reën is nie, bly jou gras nat met 'n tuinslang. Jy weet, natuurlijk. Solank dit net begin water kry. Talking about bemesting, met ander woorde, what do you call it? Ja, bemesting. Ja. Bemesting. We've got an advertiser for you. If you need to give your lawn a little bit of a boost, have a look at this. Okay, en baie welkom en baie dankie vir nog 'n adverteerder hier. Ja. Quality Lawn Solutions, lawn care done right. It improves your lawn's growth and color. Quality Lawn Solutions, the better way to go. Only $95 for 15 square meters. To order, contact 081-713-6580. Thank you for choosing Quality Lawn Solutions. Gelukkig lyk daai perdjie. Yes. Dit is oulik. Dis baie lekker. So as jy planne het, veral met die vooruitsigte van goeie reëns van hier af vorentoe, is dit dalk 'n goeie tyd om nou daai grasperke te behandel. Ja, with Quality Lawn Solutions, just be in touch with Wynand Reed. Ja, doen dit. Weet jy Kaufeee, ek kyk nou so na grasperke. Nou laat 'n ou se gedagtes net gaan. Daar's skole wat pragtige groot sportgronde het, waar in die verlede, ek praat van 2 jaar, 3, 4 jaar gelede, was daar nie gras nie. En nou ewe skielik van verlede jaar af, sien jy dat die rugbyvelde en die atletiekbane en so meer, en sportgronde soos hier by ons, het baie mooi groen geraak. Ja. Ek dink byvoorbeeld, en ek gaan die skool se naam noem, en ek bedoel, wat ek sê bedoel ek nie lelik nie, ek bedoel dit regtig waar, want ek dink iets kan gedoen word om te help. Iemand soos 'n Wynand Reed kan gaan help. Nou, Dagbreekskool het 'n pragtige stuk grond waar die sportaktiwiteite en so aangebied word vir die kinders. Ja. Maar op hierdie stuk grond is die gras groen, maar daar's sulke braakkolle, wat daar niks groei nie. Nou gewoonlik is dit een van twee dinge, is of daar's 'n geweldige klip, baie dankie, hier kom ons koffie nou. Dankie vir jou, dankie vir die koffie. Of daar's baie klip of 'n klipbank en die gras verseg om daar te groei, of andersins termiete, mure, Yes. wat die gras vreet. Die lang en die kort daarvan is
in beide gevalle en of ander gevalle kan daar iets aan gedoen word. Ja. Jy weet, dis nie nodig dat dit so lyk nie. Dan 'n ander skool het ek ook gesien, was die gras in einde November, Desember en nou die eerste 2 weke van Januarie glad nie gesny nie. Die probleem is as die gras so lank is, en ek is nie 'n graskenner nie, baie nadriet is, en jy sny hom weer verskillik en word die gras geel, Yeah, of as course. jy nie water kry Yeah, nie. because isn't it because it kind of the bottom grass doesn't get enough sun and subsequently it goes yellow, and if you were to leave it like that and not address it in good timing, then ultimately you're going to get root rot. Dit is so, maar die ander ding wat mense doen met groot grasperke, hulle sny met grasnyers, maar dan tel nie die gras op nie. So die dooie gras lê op die spruite wat moet uitkom, dan gaan hulle ook verlep of kry jy doodgaan. daai blou gras siekte ding. Dis 'n blou vitriol. Nee, Is dit dis iets anders dit. Wat is blou Blou vitriol maak dat jou eie gras nie groei nie. O, ek sien. Ja, nee, dit Is dit nie daai goed wat ons in die weermag gekry het, maar dit skop nou eers aan. Ja, gelukkig het ek dit nie gedrink nie, so kom my goed groei. Hulle het dit vir jou ingegee sonder dat jy ek dit weet geweet nie, het. ek het dit agtergekom. Ja. Ja, dis die jare toe ons nog die scope gekoop het met die sterretjies. Blou vitriole in die scope, daar was 'n rede geweest. Daai ons het planne gehad met ons. Ja. Kaufee, dis lekker Dinsdagoggend. Julle ouens, julle sal dit nie glo nie, maar dit is nog baie stil. Ek praat van commitment van 'n klomp mense in terme van hier kom saamkuier, maar ons het 'n pragtige respons gehad van mense wat van volgende week af by ons begin kuier. So ons moedig julle aan. Ons het môre het ons gaste wat kom kuier, ons het donderdag gaste wat kom kuier. Ja, gaan ons Vrydag iewers 'n bietjie braai. And obviously our endeavors are to bring as many guests and as many contributors onto the show. However, at the beginning of January, this tends to become a little bit more of a cumbersome process because most of these business people or individuals have their own businesses or they are employed. Yeah. And subsequently, they need to first address the reopening of the annual business Budgets en voorbereiding en beplanning korttermyn en langtermyn wat die besighede aanbetref, ons verstaan dit heeltemal goed. So as iemand van julle dalk 'n plan het en lus het dat ons Vrydag 'n vuurtjie aansteek daar in jou geweste, laat weet vir ons. Ja. Ons kan altyd so ietsie maak. I think so. Die- 'n Braai worsie. Ja, dit sal werk. Ons net iewers 'n lekker vuurtjie. Ek mis dit in die agtergrond. Ek moet sê ek het biermense, so 2 eenhede van my af het gister, ek het dit ook gedoen. Frank Bokmeel het ook gister gebraai. Jy sal nie glo nie. Daai mense het gister toe dit stortreën. Toe kyk ek daar bo by 'n venster van my uit, toe sien ek daai man staan daar met 'n reuse sambreel. 'n Vrou lief hou vas en sy het 'n torch. Maar my maat hulle braai hulle. Toe dog ek dis Namibies. Laat jy nie afsit van 'n reentjie nie. So hulle het lekker gebraai en ons het ook lekker gebraai in die reën. Vertel 'n bietjie wat julle gedoen het gister. Kaufee nog, is die ouens nog daar? Yeah, well, Victor de Kock has joined us as well. He says, "Who's it, Yellow Owens?" And then we'll talk about torches when we get to the newspaper reviews now. So you can braai with a torch, even in the rain, but there are a lot of things else that's happening in Namibia that is being done with torches. Vic, baie dankie dat jy gesorg het dat ek so vroeg opstaan vanoggend. Okay. Want Het hy jou gebel? Nee, hy het vanoggend 'n bietjie kom werkies doen daar. Maar toe het hy nou gesê hy kom baie vroeg vanoggend. Right. So baie dankie Vic dat jy my gesorg het dat ek uitgejaag word. En dankie vir jou wonderlike diens. Daai huishouding is upside down met al die veranderinge in die bou en die breek, maar baie dankie vir dit wat jy ook doen. Ons moet 'n bietjie op 'n stadium kom gesels oor die ander dinge bo en behalwe die biltong. Wat Vic mee besig is. Kaufee, kom ons vat gou net so, wil jy gesels of gaan ons 'n bietjie later gesels oor kippies en daai tipe van goed? Yeah, we'll do that a little bit later, Okay. I think. Maybe what we can do is Net so just vinnig have a quick breakaway and then go to the Gaan newspapers. ons koerant te kyk. Okay. Ja, daar's hy. We are back. Goed, ons terug in hierdie pragtige koel Dinsdagoggend. Welkom weer almal Right. wat nou ingeskakel het.
Goed, skop jy af daar met jou nuus. Right, so we've got an interesting story in terms of the Namibian newspaper today. Of course, today, Tuesday, the 17th of January, and the newspaper reports, and the newspaper reports that Ngela Hospital, which seems to me it's in the Ohangwena district. Yeah, correct, yeah. That doctors at the Ngela District Hospital in the Ohangwena region allegedly use cell phone flashlights when operating on patients. Tortures. Kan jy dit oorvertel? Right. So the question that I have here, and I'm referring to the story that we were moaning about so much yesterday. Remember those medical gloves? Yeah. Where, surgical gloves. In terms of the tender process, which was then 260,000 odd million, more than the second bidder. Could one not use that saving in order to address these kind of things? 260 miljoen wat hulle kon gespaar het. Can you imagine they upgrade the Karatura Hospital and the Windhoek West Hospital with 256 million Namibia dollars? Dit kan 'n lang pad loop. Absolutely. Wat dit Ja. Here we have now other clinics, other hospitals throughout the country where operations are being performed with torches and cell phone flashlights. Ondenkbaar. Because the hospital's backup generator is allegedly out of order. Yeah. Why is that generator out of order? Yeah. Has it been serviced in good timing? Is there diesel? Is there fuel for the generator? Ja, as ek dan This is according to Popular Democratic Movement parliamentarian Idipo Hamata. Hamata, in a press statement yesterday, said he visited the hospital in December and was briefed about its poor state. The generator has not been working for months. Doctors are said to use their cell phone flashlights during surgeries, and he says it is unacceptable for a large hospital like the Ngela District Hospital to operate without a working standby generator. Absolutely right. Nou wonder mense, Kaufeee, dat is nou een van twee dinge, is of die staat gee nie om nie, die ministerie gee nie om nie. Right. Wat die mediese of die toestand van ons mediese instellings. Dis nie net daai hospitaal wat in 'n toestand is, daar's ander ook. Yes. Dit oral se sê dit word gerapporteer. Right. Maar dit blyk dat niks gedoen word nie. I just have to go somewhere. Ja, dankie. Kaufeee gaan net gou die huishouding hier bietjie uitsorteer. Wat ek wou gesê het is of swak bestuur en hulle sê die sake word gerapporteer of dit word nie gerapporteer nie. Of aan die ander kant neem die ministerie kennis daarvan en doen niks daaraan nie. En dan die derde een is dat daar nog die ministerie, nog die hospitale of daardie hospitaal spesifiek in daardie gebied het dood eenvoudig nie meer fondse oor nie. Daar is nie meer begroting nie. Daar is nie geld. Klaar, dit kan wees. Daar's baie van die klein dorpies waar die dorpsrade dood eenvoudig bankrot in die grond bankrot is as gevolg van wanbestuur of geen bestuur. So dit kan gebeur dat dit dalk by hierdie hospitale wees. Miskien is daar nog 'n faktor en dit is dat fondse word wel beskikbaar gestel aan daardie dokter, maar dit word wanbestuur of andersins aangewend en dit word nie by die hospitaal gebruik of reg geïmplementeer nie. Dis 'n paar idees. Julle kan vir ons sê wat julle dink. Wat het jy nog? Well, we've got a couple of people that have joined us this morning. Hier is ek ook nou, Sonja Breitschneider. Hallo Sonja. Waldo Kreenboel, he says it's a very nice program. Thank you, Waldo. Joep sê ons moet seker nou al gaan slaap, rus vir Kippie se opening. Ons gaan nou by Kippie se opening. It's not the opening. Ja. It's is heel iets anders. Yes, but it's quite a lot of opwindend. Then Eric Drey, zijn bijnaam is Kiris, hy sê, how's it, gents? Waldo, ja, Kippies was daar 'n lekker dansplek, ons het daar maar lekker daar gekuier. Lizelle Kotse sê, toestand van staatshospitale is belaglik, en die staat gee nie om vir sy burgers nie, groot koppe by staat gaan na privaat hospitale toe. Dis baie waar, ek het dit self gesien, veral by Lady Pohamba. Jy sal jou verstom om te sien hoeveel mense staan in toue daar.
Right. So now, what is also interesting to note, I wonder how many qualified doctors actually got bursaries by government where the students are now out and after 2 years working or 3 years that they have to work back and what they immediately leave to go to the private sector's medical facilities. Huh? Why doesn't government just say, listen, we are government, we want to be a government, we don't want to run hospitals. Governments don't in my opinion, don't know how to run hospitals. The private sector does. Wel, Kaufee, ons praat oor die privaat sektor, en ons praat van die stemme wat opgaan. Ons kyk nou weer met ons lugredery of die dienste van sekere ouens soos Westair en so meer wat inkom en sê, luister, ons maak 'n verskil. Yes. Ons het al gelees van kerke wat sê, luister, ons sal die slaggate regmaak in die paai en dit is gedoen. So al hoe meer ouens sê, dis nou genoeg, ons is nou klaar. Ja. Ons gaan nou nie meer so aangaan nie. Right. Jy is heeltemal reg. Ek dink aan ons privaat klinieke. Yes. Dink aan ons privaat hospitale. En almal van hulle werk. En dit is wat Joep Nel nou ook hierso sê. Ja. Hy sê, ja, die politici moet gedwing word om in staatsskole vir hulle kinders te gebruik. Hulle moet staatshospitale en staatsdokters gebruik en hulle mag nie privaat sekuriteitsfirma gebruik nie ensovoorts. I mean, these are the decision makers in terms of government institutions such as schools, hospitals, but they themselves are not using those facilities. Nee, glad nie. En dan die tempo waarteen hierdie goed ten gronde gaan as gevolg van geen onderhoud nie. Yes. En ek kom weer terug na die ou kwessie van bestuur. Dieselfde met van die skole. Ja. Daar was bevind dat in 2018, 2019 was daar al reeds sekere projeksies wat gedoen is wat gesê het wat die toename gaan wees van leerlinge na ons tyd toe. 2023. Verlede jaar het ons gesien die mislukking van skole en die taak vir opvoeding. Ja. Maar voor dit is sekere toetse afgeskaal om te bepaal waar die talent van jong mense lê. Jong leerlinge. Dit het nooit weer aandag gekry nie. Dit het ook gelei tot 'n toename in leerlinge wat voorspel kon word en daarvoor kon voorsiening gemaak word. So nou het jy 'n oorloop van kinders in skole. Met ander woorde, skole kan nie presteer nie. Die skool, in terme van fasiliteite en so meer, gaan onder. Ons sien hier in een van hierdie artikels waar die vloedwaters is. Vloedwaters op hierdie stadium, die Ifunjas, is nie 'n nuwe ding nie. Die water uit Angola, dis nie die eerste keer dat dit gebeur nie. No, it happens in a very good rainy season. It will happen. Absolutely. Nou sê van die skole, asseblief ek weet nie wie moet kom tente bou. Hulle sê nou, die onderwysers sê, julle moet nou kom tente opsit by ons skool, dat die kinders hier kan oornag, want hulle kan nie elke dag deur hierdie watervloede loop nie, want daar slange in. Yes. Dit is so, kom van Angola af. Die ander probleem waarmee hulle sukkel is, dat daar's baie mensgemaakte damme, wat gegrawe is. Right. Nou, gelukkig weet die kinders waar om te loop. Andersins, stap hulle knie diep deur hierdie water, waar die oorstroming nou plaasvind. Maar as hulle nie die regte pad volg nie, beland hulle in daardie diep mensgemaakte damme en dan gaan hulle verdrink hulle. Jy weet, so daar is probleme, ek verstaan dit. Maar daar is ook sisteme wat in plek was. Let wel, ek sê weer, wat in plek was, wat altyd soort van 'n waarskuwingsstelsel was en sê hierdie vloede is op pad. Dis om en by die reën en die waters wat ons kan verwag. Hulle noem dit 'n gesofistikeerde moniteringsstelsel, né? Wat vir hierdie vloede daar gebou is. Maar dit is nie in stand gehou nie en het beskadig geraak en is op hierdie stadium in onbruik. Né? Luister hierna. Minister Kalisetwa het verlede week in die sosiale media gesê, dit is met groot kommer dat hulle van die skade te hoor gekom het. Nou is hulle besig met logistieke reëlings. Maar soos dit maar is, moet daar 'n komitee aangestel word om ondersoek te gaan instel hoekom hierdie sisteem of hierdie stelsel in onbruik geraak het en beskadig is. Yes. En wat gaan nou gedoen word? Weereens, dit gaan my verstand te bowe. Dis tog iets wat daagliks, gereeld, weekliks
maandeliks in stand gehou moet word, nie nadat die vloede plaasvind en mense se lewens in sig geval. Hoe verduidelik 'n mens dit? Hoe verklaar jy dit? And what is the point of the media basically having reported this for years and years and years and years on end? We've spoken until we are blue in the face, but government is just ignoring this. Ja. Completely. Kyk, landbouweerkundiges, kom nou weer terug na die Ifunjas. Landbouweerkundiges volg altyd hierdie wolkmassas en die reën soos wat hy eintlik van die binneland van Afrika, hy trek so oor bo Angola, dan begin dit reën en dan kry die noorde van Namibië kry reën. Dis eintlik, dit word voorspel. En die mense wat die riviere dophou, die vlakke van die riviere dophou, hulle is gewoond aan. Lank voor dit gebeur of die reën kom, dan die ouens, die plaaslike inwoners ken die weer al so goed, dan trek hulle met hulle beeste. Yes. Weg van die of hulle vee weg van die rivier af, weg van die rivierbanke af. Maar ons ministerie en hierdie kundiges kan nie 'n stelsel, 'n baie belangrike stelsel in stand hou nie. En nou sê hy ook in sy peetjie in. Sorry Piet, nie Piet Spies nie, sy peetjie in. En daar moet nou eers ondersoek gedoen word. Nou ander landboukundiges sê ja, ons moet maar die weer dop, dit lyk tog of daar redelik goeie reëns op pad is. So dis baie lekker. Dan gepraat van waterkrisis in die Ausgemeenskap. Die waterkrisis in Aus, die dorpie daar, is ook al baie lank aan die gang. Yes. En hulle het ook al vertoë gerig en briewe geskryf en boodskappe gestuur met ou met 'n mikstok wat hardloop van Aus af hier na die regering toe, sê asseblief kom help daar, ons het nie water daar nie. Maar nou sê Namwater, hulle kan dit opgradeer, maar daar's nie genoeg krag nie. So damn if you do, damn if you don't. So ja, ons kan iets doen, ons kan nou pompe, want daar is boorgate, daar is water in Aus. En die water is baie goed, die watervlakke is baie goed. Maar hulle kan nou nie pompe gaan opsit nie, want daar's nie krag nie. Ek dink Aus moet toemaak. Nee? Ja. Ek dink sluit Aus toe, gooi die seël weg. Dis al wat ek kan sê. So nou die regering besluit, hulle gaan nou 'n taakspan gaan hulle na Aus toe stuur. En hopelik is dit goed gaan tussen die 6de en die 10de Februarie sal die taakspan in Aus aankom. En dan gaan hulle nou kyk wat kan hulle doen aan die probleem. Daar is internasionale organisasies wat gesê het, ons sal kom help, want Aus is 'n baie populêre dorpie. Dit is 'n belangrike dorpie op pad Loudrits toe. Dit is 'n pragtige gebied. Daar is tonne geskiedenis. Dit is die dorp waar die geskiedenis van die woestynperde ook vasgevang is in dokumentasie in 'n klein museumpie. So ons het internasionale maatskappye nodig om ons te kom help in ons klein dorpie waarop ons trots moet wees. Ek wil nie nog gal braak nie, maar No, but maar dit is you are absolutely right. Dit- You are absolutely Goed. right. Byvoorbeeld Vincent van Rooyen is op Môre, die Vince. lug. Hallo Vince, hy sê 'n kind weet nie die oond se plaat warm tot hy haar hand gebrand het nie. Hy sê haar hand, al hoe jy leer en regmaak is as jy voel die klomp moet voel hoe dit is Ja. om daar te lê. Dit natuurlik van die hospitale praat Vince. Sean Fellis, he's on, he says you don't want to see what's going on in South Africa. Eskom, Sanrail, SAA, hospitals, all dead. Namibia is also not far behind. Ja. We share your sentiments. Ja, ja. Dani Mans, hy sê dit kos miljoene om installasies te doen, maar geen instandhouding nie. Instandhouding bestaan nie. That is what we discussed the other day, Dani, is that government goes out and buys things. Okay, so it's all this big capex expenditure, but once it's bought, it's thought it'll be there forever and it'll run by itself and it never has to be upkept or maintained or serviced for that matter. Het sy dit 'n generator is? Het sy dit 'n lijkshuis is? Skoolbank. Het sy dit 'n skoolbank is? Yes, sure. I can understand if something during time, becomes what you call it replaceable. Ja, vervangbaar. Iets moet vervang word. Ek bedoel, weet jy, ek neem aan 'n yskas hou ook net so lank, of 'n wasmasjien or whatever it might be, or 'n bulb. But yeah, then nothing is done afterwards. Ek wil net vir Dani een ding vra, Dani, kom ons gaan net gou terug na die toestand in ons skole. Ons praat nie van skole wat sê nou moet julle iets doen want ons kinders kan nie elke dag deur hierdie water stap nie. Sure. Hulle moet aan mekaar vashou net om die pad te vind. Die ouetjie wat weet waar die pad loop, hy loop voor. Te midde van die slange en al hierdie tipe van goed.
Maar Dani, my vraag hier is dood eenvoudig dit. Ons het gepraat van ons ken dit en almal sal weet daarvan skole-inspekteurs. Ja. Nou skole-inspekteurs het verlede jaar gestaak want hulle wil nie hulle voertuigsubsidie, hulle travel wat noem hulle dit SNT, hulle wil nie dit verloor nie. Dit moet ook nie minder word nie en ek dink iets met behuising ook. Goed. Dit gesê, daardie selfde inspekteurs weet mos van die Ifunjas. Daardie selfde inspekteurs weet mos wat die toestand van die skole is en die stand van sake wanneer daar vloede uit Angola kom. Ja. Hoekom is hierdie goed nie al aangespreek jaarliks en word daar aandag aan gegee om kinders dalk te huisves sou daar vloedwaters wees nie? And I would like to maybe just join you on this one, Dirk. Yeah. I am sure that the Namibian government has got direct contacts with other countries that have been dealing with water floods forever. Let's take Venice. Let's take the Netherlands. You know, why are we as the Namibian government not talking to these nations that have for years been in water management practices to say, okay, hang on a moment, we are dealing with floods in the northern areas of Namibia. We don't have the expertise how to deal with it. Can you please come and assist us and tell us what to do here? Ja. Nee, ek stem. Soos byvoorbeeld hierso, Joep Nel sê, dis altyd met groot kommer in hindsight, hy gee dit toe. Die mense in die Ovambo area leef nou al 300 jaar daar. Ja. 300 years, the Ifunjas have been coming, and for 300 years, we have not been able to manage that process. But I'm sure that there can be processes put in place where this can be managed to some degree. Ja, dit is so en almal vra gee geld, ons het befondsing nodig, my vraag staan. Ja. Goed, daar's nou befondsing, het sy dit internasionale privaat organisasie is, maar kom die fondse by die regte persoon uit? Kom die fondse daaruit waar die projek aan die gang is en waar dit die nodigste is? En wie bestuur dit? En hoe word daar terugvoer gegee en sê dit is hoe ons sukses behaal het en ons gaan voort hiermee? I mean, this would fall under the Ministry of Water Affairs, isn't it? Ek dink meer is dit. Ek dink jou landelike gemeenskap is betrokke, jou waterouens is betrokke, jou skool is betrokke, die mediese dienste is betrokke. Your communal area. Die hoofde. Ja. Daardie hoofde in daardie gebiede, hulle is betrokke. En daar was al gesê dat baie van hierdie kommunale boere en of hulle hoofmanne. Right. Hoofmanne kry sekere befondsing om sekere goed te implementeer en dan môre dan besoek hy met sy luxe Toyota cruiser wat ook al. Dan kom kuier hy in die hoofstad en hy gaan tuis by die Hilton Hotel. How about building floating walkways? Kaufee, ek dink daar's baie maniere om dit te doen. Jy weet, klein bote, jy weet as jy vat alle ander lande Yes. waar daar riviere is en so meer. Die mense het ander planne. Hierdie onderwyser, ek haal my hoed af vir hierdie onderwyseres wat gesê het, regering asseblief help ons met tente dat die kinders hier kan bly in hierdie tyd, want hulle kan nie elke dag, dit vat 'n halfuur om deur hierdie vloedgebied te loop. En dan praat ons nie van hoe lank dit vat van hulle huise af na die gebied toe en dan na die skool toe. Dit is alles goed en wel om 'n tent op te sit, maar wat van ablusieblokke? Wat van kos? Wat van mediese sorg? Want alles moet by daai skool uitkom. Dis 'n rein gedagte. 'n Tent, ja, wonderlik, maar dis tydelik. Gaan dit werk in tye van storms? Waarop slaap die kinders? Wat eet hulle? Wat se sorg is daar? En so meer en so meer. So ja, ek hoor want dis nie deurdink nie. En die plan maak nie vir my, ek weet dis mooi bedoel, maar dit maak net nie vir my sin nie. Miskien is ek verkeerd. Goed. Right. Wat het jy nog? Well, I've got something that is actually in your newspaper and not in the ones that I'm reviewing. Yeah. I'd like to draw your attention to something that is called C/2022 E3 ZTF. Komeet. That is the comet. Komeet, vertel jy 'n bietjie daarvan. Right, so we're talking about this particular comet, and I don't understand why this comet doesn't have a name.
Dit wetenskaplike naam. Yeah, because we've had Halley's Comet Ja. and what's the other comets that Maar have ek dink- come past us. Ja, dis 'n goeie vraag. Hoekom het hy die naam nie? Want ek dink hy word al bestudeer vir 50.000 jaar. That is correct. So this particular comet will reach its perihelion on January the 12th, which was yesterday. Yeah. No, last week. Sorry, my apologies. 2023. For those of you who don't know what a perihelion is, that is where this particular comet, its what do you call it, path around the sun is going. Sy wentelbaan. Heeltemal reg. Is going to be at the closest to the sun. So he's already past that. He's now slung past the sun, and basically on the 1st of February, he's going to be passing Earth, and you will be able to see it in Namibia if you are in a darkened area towards the northern horizon. But it is of course advisable to maybe have a what do you call it, binoculars or telescope. Seker so iets, ja. So here it comes. On the 2nd of February is my birthday. Hello. A comet that has passed us 50,000 years ago. Dit is 10 nog voor die mensdom ontstaan het. Hulle sê so. Né? Ja. Is arriving at my birthday. Ja, is dit? Yeah. Gaan ons dit vier? I think we will have Okay. the comet show. Okay, ja, ek hou daarvan. Gaan ons om die eerste hou of die tweede? Want Hoe gaan jy aantrek? Gaan jy aantrek as Mars? ons moet ietsie doen. Die tweede Ek sal- is die donderdag, die 1 Februarie is dan die woensdag. We will have the C2022 E3 ZTF comet show. Okay, ek het 'n idee. Kaufee trek aan as Mars. Alright. Okay. Ek trek aan as 'n verskietende ster. Okay. Ek sal inloop en dan verdwyn ek. Yeah, but not that quick. Okay. Why Mars? Hey, Because jy hoef nie I net should na be die dressed as noordelike Earth, isn't it? halfrond toe gaan om my te sien nie. Jy kan net InfoStream. Ek's net so in en uit. So ek sal Vincent vra of wie gaan aantrek as Uranus. Vincent. Right. Dankie vir jou oproep gister. Ons het 'n lekker gesprek gehad. Vincent, ja, jy moet net kom kuier hierso. Ek dink Vincent jy die lyf vir so iets vir Uranus. En ons sal jou deel maak van hierdie sterrestelsel. Ons moet nog net die maan kry. Ons moet iemand kry wat Jupiter sal wees en Saturnus, Venus. Ons gaan 'n lekker sterrescope hê. Right. Starscope InfoStream die 10de Februarie. 1 Februarie. 1 Februarie. Okay, goed. So stuur julle boodskapies. Ek dink dit gaan prettig wees. Yes. Lekker wide shot en dan is ons die sterrehemel van self hier in But Wit. can you imagine 50,000 years ago? Ek kan dit nie myself voorstel nie. Maar ja, daar is seker mense wat ouer as ek is wat dit wel kan doen, jy weet. So dit sal lekker wees. Maar dis 'n interessante een daai. Ek het dit gelees en toe het ek besluit ek gaan daai gedeelte van die koerant vir Kaufee gee want dit raak gecompliseerd met al die kodes. Right. Jy weet maar ek dink die ouens bestudeer soveel sterre en nuwe hemele in die heelal dat hulle kan nie vir alles name uitdink. Jy weet dis soos die orkane. Right. En daai tipe van goed, hulle het mos almal name. Yeah. Hurricanes. Yeah, but they've got women names. Hulle het in elke Because tyd when they come, they take your house, your caravan. Well said. Well said. Dis 'n lekker ene. Ja, in elk geval 'n interessante storie wat ons opgetel het in Suid-Afrika is dat die afgelope paar jaar, nou ek moet dit vir julle sê dat dis nie vir my 'n vreemde ding nie. Ek het half daarmee groot geword of my ouers wat in die onder die swart mense gewerk het. Aha. In die sogenaamde homeland het ons dit leer ken en my pa het baie daarvan gepraat en vertel. Alhoewel daardie jare was wat ek nou vir julle gaan sê was bietjie as 'n ewel gesien, maar dit het ewe skielik het dit in die ekonomie van Suid-Afrika het mense dit begin raak sien. En dit is iets wat hulle noem stokvel. I remember Stokvel. Stokvel. Those were those things that were implemented to financially, within the communities, Ja. to financially assist the communities, Heeltemal isn't reg. it? Heeltemal reg. Right. Nou die stokvel, die Nasionale Stokvel Assosiasie, NASASA. Ja. NASASA. NASASA, National Stokvel Association of South Africa. Se Andrew Lukele sê
dat hulle lede op hierdie stadium in Suid-Afrika staan op 11.4 miljoen. Dit was in 2022. Wow. Kaufee. En Wow. hulle het savings op hierdie stadium in daai stokvel assosiasie. Het hulle savings van 45 biljoen al. Nou sê die organisasie en van die ekonome wat hierna kyk, hulle sê, weet julle wat? Hierdie stelsel is een van die stelsels wat seker in die geskiedenis die mees suksesvolle is ooit. Waar die gemeenskappe bydra lewer en hulle het verskillende vlakke en jy's heeltemal reg. Okay. Sê byvoorbeeld jy neem deel en jy het 'n klein bydraatjie wat jy maandeliks lewer. Right. En jou behoefte is jy moet kos koop. Okay. En jy word afgedank of afgelê of die nood is so dat jy nie jou kos kan betaal nie. Dan gaan jy na die stokvel, daardie gemeenskap se stokvel leier toe. En jy sê, ouens, ek het geld nodig. Okay. En hulle weet jy het soveel bygedra. Dan sê hulle vir jou nou maar goed. Hierso is die geld, gaan doen wat jy moet doen. Yes. Want hulle weet jy gaan weer bydra. Yeah, of course. Spontane bydraes. Soveel so dat mense begin dit raak sien. En op hierdie stadium is daar 'n groot simposium wat gaan plaasvind. En groot organisasies wat nou begin sê, maar wag so 'n bietjie. Ons moet dalk hierna kyk. Dis onder andere Old Mutual. Want mense belê hier ook vir hulle aftrede die dag as hulle nie meer werk nie. Yes. Sê hulle maar ek het soveel bygedra tot hierdie stokvel. Stokvel sê, wel jou bydra is vir ons van alles weg. Ja, môre byna. Jou stokvel is vir ons die moeite werd. Hier is ons veel geldjies vir jou aftrede. Ja. So as Old Mutual na die goed begin kyk en daar's 'n hele simposium om daadwerklik na die model en die hele samestel daarvan te gaan kyk wat is suksesvol. Vertel dit vir jou iets interessant. Nou, stokvel Kaufee kom van die term stokvel kom eintlik van cattle auctions in die geskiedenis van die settlers van Engeland. Okay. Dit is daar waar dit vandaan kom. En in die Oos-Kaap in die 19de, kan mens sê 19, ek kan nou presies onthou wanneer nie. Right. Was die swart mense gepraat van Lukele. Lukuhele. En Yes. dit het ook stokvel beteken. So dit is iets wat baie interessant is en ek dink ou moet bietjie meer gaan oplees daaroor. Okay. Oor die stokvel, die sukses daarvan, die huidige lidmaattaal wat mense absoluut stom slaan en die feit dat hulle dit kon regkry om 45 biljoen in hulle fondse beskikbaar te hê. En dit Right. word elke dag bestuur sonder enige probleme. Okay, so for those of you who might not know where this originated from, but the principle of a stokvel is the following. Stokvels are invitation-only clubs Correct. of 12 or more people serving as rotating credit unions or saving schemes in South Africa where members contribute fixed sums of money to a central fund on a, let's say, weekly or fortnightly or monthly basis. Ja, of maandeliks. So Ja. was dit nie so dat sê maar daar so 12 mense, elkeen gee nou 100 Ek dink is dit dollar. Ek dink is dit 1300, 1200, 1300 a month? Ja, ja. Well, Ek- that, I ons think kyk that is gou-gou. quite expensive. I think there might be stokvels that would be interested in lesser amounts. Nee, daar is Kaufee, daar is. Daar is. Ja, daar is. But okay, so Yeah, let's make it 1,000 each. Yeah. So there are now 12 people, each one giving 1,000 each. And then come the end of your, let's say in your turn is in March. Ja. Then you will get $12,000 as a lump sum. Korrek. Jy kan of jy kan dit los. Jy kan dit kry of jy kan sê Okay, my give it to me gedeelte in December. or Heeltemal, something like heeltemal that. Okay. korrek. Heeltemal. So there you go. The question that I have, and I put it here on the stream this morning, should stokvels be implemented more, just in general? By die werksplek. Ja. Hoe moeilik kan dit wees om Ja. 12 mense by die werksplek te kry wat elke maand $1,000 betaal in 'n stokvel? Ja. Are stokvels legal? Wel, daar's 'n organisasie gestig in Suid-Afrika. Right. Dus ek sê jou naam vir hulle gegee en soos ek sê die mense soos Old Mutual is besig om 'n soort van hierdie hele stelsel te ondersoek en te kyk, nie net te monitor nie. Right. Maar die investment monitering, Old Mutual Saving and Investment Monitor in 2022 sê dat stokvels remain popular
and continue to attract significant inflows. Right. En die stokvelorganisasie staan bekend as National Stokvel Association of South Africa. Well- So dit is al erken en geregistreer. In Namibia, we just don't have that stokvel culture, do we? Weet jy, jy's reg, maar ek het al gehoor van stokvel in Namibia. In gesprek. Okay. Toe ons by die radiostasie was, het ek gehoor daarvan. So ek dink dit bestaan dalk in die kleine. Yes. Maar wat hierdie een noemenswaardig maak, is die feit dat hy 'n volwaardige organisasie is. Deur finansiële instansies word hy bygestaan en hulle kyk nou na die module, hoekom dit werk, hoekom dit so suksesvol is. Ek wil net gou terugkom na die 11 lede. Jy moet 11 onthou, lede. 11 lede, of hoeveel mense genooi is vir die, okay, 12 or more. hulle, of 12, hulle, dis klein, dink aan 'n byekorf. Okay. So daar's 'n klomp selle wat genooi word en spontaan deelneem. Nou ek weet byvoorbeeld dat 'n ou wat kan lekker saampraat oor hierdie van goed is Joep Nel. Wat hy het baie opgelees en baie daarna gekyk en soort van meer uitgevind daaroor. So daar is soortgelyke stelsels. Okay. Maar jy het een ding gesê, Kaufeee, wat baie waar is. Die Namibiese kultuur is agterdogtig. Right. So as ek nie kom en ek sê luister Kaufeee, jy en Joep en Vincent en Wynand Reed en almal karretjies, almal word ek nooi julle uit vanaand om by my huis te kom kuier. Want ek wil julle vertel van Stokvel. Die eerste reaksie is, wat leef van my hê? Yeah, exactly. Ja, maar wie vat wat? Ja. Gaan jy nou 'n klomp geld bymekaar maak en dan verdwyn jy? Dis die kultuur van Namibia, dis die mense in Namibia. Yeah, and should stokvel money be paid out in cash or should it be bought in groceries? So sê maar, Ja, goed, if you get it in groceries, for instance, then you could be wearing a vors as a necklace from your stokvel grocery list. Ek klop tomaties om jou nek. Ja. Kom ons kyk wie gesels saam, wat sê julle? Ja, Joep Nel stem saam met jou. Hy sê net so. Ja. Kom ons gaan net 'n bietjie na vorige kommentaar Ja, wat ja, nou al in tussentyd gekom het. Ons praat nog steeds wel op die kommentare van wat ons gepraat het in terms of government. Joep Nel sê gaan kyk na die koshuise wat daar was, né? Nee? Ja. Daar's 'n plan. Die plan is selfverryking. Dis die plan Vincent van Rooyen ja. sê so. Daar sê hy, terug na die komeet toe. Joep sê ek is ook in 1970 onder 'n komeet gebore. My ma het jare later gesê sy verstaan hoekom ek net altyd wou kom eet. Ja, of ek het gedink toe hy gebore is, het die dokter gesê, "Wow, kyk hierdie baba, kom ons kom meet hom." Ja. Kom meet hom want hy is buitengewoon groot, jy weet. But anyway, you can join us at the Comet InfoStream Comet show on 1st of February. Ja, dis gaan lekker wees. Dit gaan lekker wees. Ek dink 'n groot sterrestelsel ontbyt. Yes. Jy weet, elkeen kom uitgenooi en jy dress op as iets. So ek sê ek is die verskietende ster, jy weet. Nou Kaufeee, ons tyd stap aan. Ek wil net gou terugkom na kippies toe. O ja, kippies. Kom ons wys net gou vir julle hierdie. En dan kan jy meer vertel. Nee? Ja. Nou daar is many years Yeah. here in Windhoek, in Namibia, and it was probably, there were some very interesting, shall we call them, nightclubs or dance bars in Namibia Kippies in was the die plek past. waar ouens gaan kuier. Yeah, but for example, in the early 90s we had Alapagola. In the 80s we had Stalle. Yeah, There was also Club 2000. But kippies basically filled that void, and it started here in the mid 90s, if I'm not mistaken, and then it continued over into the 2012, 13, 14. Miskien dis into chicken that crème area. toe kom gesels. Yeah, we can actually maybe get Chicken and Tony to come and speak about Yeah. this. But now what's really cool is that it was temporarily closed for a number of years for certain reasons. Yeah. But then people started asking, but why isn't Kippies opening up? I'd like to take my spouse or my partner to a place where we can dance. Wat het I'll Kippies- pay my entrance Ja. of $15 Namibia per person. Wat het kippies daai jare so populêr gemaak? Wat het think hom laat uitstaan teenoor die ander klubs? I think it was basically its culture, Yeah. in terms of, first of all, the entertainment, the music, Yeah. and it just made it a popular get-together place, not only at night,
also at that time it was basically open during the day as well. Right. Yeah. And people used to come to kippies, hold their little business meetings or just meet up with friends and all that kind of stuff. And then, it went over into the party with live Namibian bands, not only Namibian bands, but also South African bands played there. And people have been asking now, when is this opening up again? When can we have a sort-like place? Yeah. And Tony Viljoen has said, okay, enough is enough. I will do this, and I will open up on the 3rd of February, which is basically a reopening. It's been referred to as a reunion, it's a reopening. Yeah. And I saw the premises. They're still being what we call it renovated into what it will be. But there's these posts over the last 24 hours since they've been posted on social media, people have gone absolutely crazy. I'm a little bit more involved there in terms of ticket sales. So just to let you know, the VIP tickets have been booked out already from the word go. Tickets will be available, I think, from the 23rd or the 25th. Let me just go and double check my information here. Yeah, normal ticket sales will start Wednesday on the 25th of February. People can buy it at Kippies, which is on Dimba Toivoyatovo, number 14, next to Iron House. The VIP tickets are sold out. There will also be tickets available at the door, but a maximum of 350 people will be allowed into the venue. Ja, ek dink dis 'n mooi venue, is 'n baie nice venue. Wat lekker is daar is daar's bo is daar 'n dek buitekant, ons het vanaf uitgesaai wat baie nice was. Dis die nuwe Happy Jokers. Yes. En hy's op die straatfront, daar's baie parkering. En dan van daar af op die onderste vloer is hierdie nuwe fasiliteit. Dit was vroeër jare Sportsmans bar. En daar was 'n groot teater gewees waar die ouens altyd na sport gaan kyk. Hierdie word nou heeltemal verander. Hy het ook sy eie bar. Heeltemal. En natuurlik is daar kos en so meer. So ek dink dit gaan baie oulik wees. Ek dink dit gaan baie lekker wees. En ek dink mense soek al vir lank na 'n plek waar hulle weer bietjie langarm kan gaan dans. Ja. So ons moet regtig bietjie met Tony gaan kuier. Kyk of ons dalk sy arm kan draai. Dit is ietsie van daar af doen. Net of julle te wys hoe dit lyk, dit sal nogal baie lekker wees. Ja, dit sal cool wees. So dit is kippies. Ons kyk of ons vir Tony en vir Chicken kan kry. Paul Herbs. Ek sê graag met Paul wil gesels bietjie oor die geskiedenis van kippies. Ek onthou toe ek die eerste keer in Namibia gekom het 2003. Het die ouens my soontoe gevat en gesê dis 'n plek waar jy moet gaan kuier en ek het dit baie geniet. So did I. Ja. I was more regular. Quite often I thought, was my home or was Kippies my home? Ek het jou daar, dis die eerste keer waar ek jou gesien het. Toe was jy op stage geweest. Jy was baie jonk en mooi daar, ja. Ja, dinge het verander. Dinge het verander. Goed, ons tyd stap aan, maar ons gebruik die tyd soos wat ons ek het nog nie vandag gekyk na die Suid-Afrikaanse koerante nie. As ek soort van net die opskrifte sien. Almal van hulle, dis die Beeld se opskrif. Ek het nie die stories nie. Knyptang oor land se kragkrisis. Selfde met die Burger se voorblad vandag. Volksblad sê druk laai op weens kragkrisis. En dan is daar ook gerugte wat sê stakings is nou die orde van die dag. En die regslui is nou baie betrokke. Mense wat Eskom gaan dagvaar en daarop gaan aandring dat ander dienste moet gelewer word, alternatiewe dienste moet gelewer word. Die bottom line van Suid-Afrika se krisis is dat, en ons het gesien dat Cyril Ramaphosa gaan aantal by die Wêreldekonomiese Forum vir geld, want die grootste probleem is dat Suid-Afrika het nie 'n penny om Eskom se situasie uit te sorteer nie. En die kenners sê dat daar sal nie antwoorde wees tot en met 2025 nie. Right. So dis 'n dilemma vir hierdie jaar, volgende jaar, nog tot en met 2025. Dit sal dit nie regmaak nie, maar alternatiewe dienste wat moontlik gevind gaan word. So dis net vinnig die hooftrekke wat Suid-Afrikaanse nuus aanbetref. Dan Joep Nel sê die musiekverseker, he refers to Kippies. Yeah. And that was the last comment coming through. I think perhaps maybe Dirk, it's time for us to have a look at the weather. Kyk gou. I've got the weather for tomorrow. Ja, believe asseblief. it or not. Lekker. Yes. So for tomorrow, the 18th of
January, there's a cautionary note coming from the Met Office saying heavy falls will persist in the central, northern extremes and northwestern regions. Okay. So be warned, heavy falls will persist in those areas. Watter areas? Noordelik? Die noordelike sentrale Ja. gedeelte Ja. en dan natuurlik ook die noordwestelike gedeelte. Okay. Right, then the interior partly cloudy and very hot in the south with a few thunder showers. Elsewhere cloudy and warm to hot with a few thunder showers, but isolated to scattered thunder showers in the central north and also northwest. The coast partly cloudy and mild to warm with a few thunder showers. The wind moderate northerly to southwesterly. Tomorrow's minimum and maximum temperatures in Windhoek 16-28, Swakopmund 14 and 24, Walvis Bay 15 and 26. Katima Mulilo 20 and 30, and then in Omuthia 18 and 28, Ondangwa 18 and 30, Opu 16 and 28. Then let's have a look at the central northern parts in Otjiwarongo, if I can find it, 17 and 30. Then also in Rehoboth 16 and 30. Kom ons gaan 'n bietjie na Mariental toe. 20 en 36 in Mariental, Keetmanshoop 18:35, Gobabis 18:32 en Buitepos 18:32. Lekker reën weer wat op pad is. Nou kyk, die wolkies lyk al klaar. Nee, toe ons begin het was hy maar heel daar soort van na die ooste kant toe. En ewe skielik is daar nou klomp wolkies in die lug, so dit lyk baie goed. My toep, my gogga, groen gogga, my weatherbug sê dit gaan reën, maar nie vandag vreeslik nie. O, Maar môre oormôre. Maar weet jy wat hierdie weatherbug vir my, dink ek gaan ek nou met doom spuit. Want gister was hy so verkeerd geweest. Toe die weer, hy het so sip applikasie. Yes. As die weerlig slaan, dan gaan jy maak jy die kaart oop, dan wys hy vir jou waar slaan die weerlig. En toe sê hy vir my die naaste weerlig is 89 km van waar ek bly. okay. En die volgende oomblik toe slaan daar 'n weerligstraal hier by my huis. Right. So ek skryf nou my weatherbug af. So, Ek gee hom af. So. Goed Kaufee, dit is Fluit. dan seker tyd. Wel so, tyd om totsiens te sê. Ja. Thank you very much for joining us. Môre het ons gaste hier by ons Yes. wat kom kuier. Ons sal hulle aan julle voorstel môre. Dit gaan lekker wees om met hulle te gesels en dan tackle ons die week van daar vorentoe. So fluit my storie is uit. We'll see you tomorrow. Cheers. Bye. Dankie. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.